Hierdie week in Bravo. Ons draai by die première van die reeds veelbekroonde vuil wasgoed. Hoe was dit? Woe! Dis die eerste keer wat ek dit gesien het. Dit was Kyk wat skop by Afrikaans is groot die jaar. Sy is Lori Karel. Sy is die Meryl Streep van die Afrikaanse musiekbedryf. En hou 50 ster denking saam met die legendariese Kaapse musiekgroep The Rockets. Dis Bravo die Sondag 7:30 net op Kyknet.